Julle, Dien sukkel so 'n bietjie, hy wil die video's neem nie. Maar hierso is my Elfie. Ja, maar het goed begin met die video's neem en toe. Baie lekker. Wat kan wel jou weer? Trek je zonnetje ook alweer op. Dus eerst 10 uur laat water, so dan wordt het precies te pakken. Maar we zullen ook maar voor een duikje. Is er kabeljauw in de doofvis? Doofvis. Nou, kom ik een mannetje hier toe. Kom. Sê, Dien vasthoud sy son. Maak vas uittrek jou. Sê. Maak vas uittrek pa, on time. Just while the English was loading. Yes! Op je verkeerde stok! Heel zat ding. Daar is iets chocolade. Ja, daar is sy stok. Hy wil nie by daar nie. Hy weet hy gaan pak kry daar. Ja, kabeljauw. In die maag. En die punte. En die punte. Ja, ze is julle 7 ure te vroeg. Ja, ek dink dit daai is maar sommer met die hand vang dit. Ja, bring dit ons kan kleur sien. Hier is 'n frisbeertjie. Ja, ek dink hy so. Pens kry nou. Volgende is jou nou. Ai, nou. Bring hom pa, bring hom. Oh. Onze kiri. Jullie is een seervol. Hij nog eens krijgt toe even doen. Jezus, daar gaat het. Ah, kom. Ja, is baie groter. Ah, dat nou. Kom je blijft doen. Ja, dit draai niet, hè? Eina! Kom
kom nou pas onder. Daar is sy, daar is. I know. Staan jy met die kop? Hy leef van Ubergen. Okay, ja, mooi. Dis hy. Is so dat. Yay, okay. Ja, ek dink is sy lyn. Ons kyk net. Kyk net. Kyk jy maar, julle twee moet nou aan die kant van die boot begin staan, hè. Woe! Mooi, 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 mooi. Stryk by hon. Hy is klaar. Hy is klaar. Ek kan van commercial. Rustig guide, jong. Waarom? Wat gaan jy? Gaan nou kyk. Nee, som gooi uit. Ja, som. Slyk lyn net nie swem, kom, swem. Nee, dis mooi. Nee, ek sê wat hierdie kant toe, dis ek. Kijk! Wat zie je nou? Hij dink spring so bronsie. Catch them while they green. Fuck, laat hom weg somvang. Ek neem me weer jou. Oom gryp hom. Gryp hom. Gryp hom. Hier is die leader alweer. O, genade. O nee, is die lyn. Nee, is alright. Is hom nog vol? Ja, is die lyn. Ek dink sy nou die battery is op. Maar die oom charger. Ja. Ja, los maar hier, né? Vat hom in. Ja, ek het geleer gooi hom in die skei. Daai is 'n beter een. Kyk jy my sensitief maak geraak. Ja, moenie aan my vat nie. Ek sal vir jou nok. Kyk jy, dis hoekom ek nou nog in die boot. Dis net gooi hom in die skei.
Gooi hom in die skei oom, gooi hom in die skei. Dit is sterk gegryp kry. Kom maar, hou vas. Jy kan nie vat. Die blikslag. Nou maak jy weer dit wil. Okay. Ek kan nie help jy, hy's pap. Ek gaan hom nie weer gebruik nie. Sien dit. Kyk, so. Dis omtrent 2 ure voor laag. En nou begin Wat was daai? nou begin al buite kom. Wie dan? 'n Rol. Ja. Met nog ambarak. Want hy klip gaan langer af. Nou begin die buite al. Jy kan sien op die stokkies. 2 hours to go. Dit kan maar jou tyd. Seker, ek het mos sit afkom buite al. Kan nie sien nie. 11. Ja. Ek wil net nie beswyk aan my wonde nie, dis al. Ja. Dink jy gehad? Ja, hy het my gebyt. Die DBV is al gebel. Ja, hy toon is weg. Wat sê hy? Dis so boos. Dis 'n Steven. Jo. Hy's 'n groot Steven nou. Dis die grootste stukkie wat ek in my lewe gesien het. Jo. Ernstig. Of vir jou kant.